Goeiedag, ek is Sonja Wolf van die Oudtshoorn Courant. Ek is vandag uitgenooi deur die Association for People with Disabilities. Tamsin sit hier aan my linkerkant en ek is ook uitgenooi deur Heartbeat FM en aan my regterkant sit Chris Nel, Pastoor Chris Tonel en hy is die stasiebestuurder van die radiostasie hierso. Vandag gaan oor bewusmaking, is een bewusmakingsveld op ja. Tamsin, wat die publiek gaan bewusmaak van wat die uitdagings is waarmee mense dagelijks met gestremdhede, fysische gestremdhede moet sit. Vertel vir my so bietjie, hoe julle aan hierdie dag gekom? Is dit een jaarlikse veldtocht wat julle hardloop, of was dit maar net om 'n bietjie bewusmaking onder die publiek te maak? Ja, Sonja, Walk in My Wheels is 'n projek van Western Cape en ons het dit van hulle afgekry en elke tak was uitgedaag om die veldtocht te doen. Okay. Sê gou vir my, Christo, jy het nou 4 ure spandeer in 'n rolstoel. Tamsin het jou uitgedaag. Vertel vir my so bietjie van hoe jy vooraf gevoel, voor jy nou fisies in hierdie rolstoel gaan sit het, wat was vir jou vreesaanjaend, of was dit vir jou soos 'n pretstappie, of hoe dit vir jou gevoel? Ek kan dit sê, omdat ons in die uitsaai wese is en ons gewoontes aan kameras en op radio praat, was dit nie aanvanklik toe Tamsin vir my vra om deel te vorm van hierdie projek eintlik 'n uitdaging nie. Ek het eintlik gedink, ek gaan dit maklik kan doen. Ons is mos hier onder die kameras en die mense en dit gaan alles wonderlik wees. Maar soos wat die tyd nader gekom het oor die naweek, het ek dit beginne bedink en gesien dat ek sal nou vir 4 ure in 'n reistoel vas genaal wees of gepen wees. En wat sal mense sê wat my in die straat sien? Hoe gaan ek van hierdie aktiwiteite doen? Want sy het al vir my reeds 'n lysie gestuur van die aktiwiteite wat ons moet in deelneem, om te kyk hoe moeilik het is vir iemand wat in 'n rolstoel vasgeklem is, om in en uit in 'n kar toilet toe te gaan. Dit het maklik geklink. Dit is eintlik maklik, ja. Ek het regtig gedog, as ek nou my dogter, my kleindogter vat in Pick n Pay, en ek stoot haar in 'n trolley rond, en ons die goedjies bykry en ons kan dit so doen. Ek het eintlik dit so in my mindset gedink, maar was ontnigter. Sê gou vir my jou fisiese ervaring na vandag hierdie 4 ure. Wat was jou fisiese ervaring gewees? Het jy enige pyn gehad na die tyd? Wat was jou fisiese ervaring gewees rondom hierdie 4 ja, ure? Eerstens moet ek sê, emosioneel het dit my gegryp. Net om nou hier te praat, ervaar ek dat om gestremd te wees of om in 'n posisie te wees waar jy moet op andere mense staat maak en op ander systeme staat maak en het doen, het my regtig in my wese gegryp, ja. Toe ons het begin het, ek het 'n wond opgedoen op my hand, toe ek in my kar probeer inklim, ek het my kar gekrap, wat ek nie oor bekommer nie, dis nie, ek probeer nie dit nou sê as, maar dit is 'n dierkar en ek het nou hom gekrap en my bene, hier waar dit op die rystoel sy handreling gedruk het, en ek is 'n redelike gesonde mens, en het nou voel ek hier, daar is nou seer, en ek kan dalk nou môre oggend sien, dat het half blou is, en is maar net 4 ure. Ja, dit was net 4 ure gewees. Tegen vir my, en toe jy nou in die rolstoel is, het jy daarom hulp gehad, jy het fysische hulp gehad, wat mense jou gehelp het om op die sypaakie te kom en by goedjies af te gaan en jy weet, by die deur in te gaan. Hoe toeganklik sal jy sê, is besighede en die hele area waar jy beweeg het, hoe toeganklik is dit vir mense met gestremdhede? Sal jy sê, dit is maklik, moeilik, en sou iemand wat dit nie sonder hulp gedoen het nie, hoe maklik sou jy sê, is dit vir so 'n persoon? Op hierdie stadium, vir wat ek ervaar het, in hierdie 4 ure, sou ek het nie alleen kon gedoen het nie. Nie een van die take nie. Ek sou, ergens moes ek hulp gekry het, ek het nie die reistoel lekker verstaan nie, ek het ook gedog, dis maklik, maar om hom net te beweeg in 'n rigting, en om te manoeuvre tussen al die dingetjies wat jy moet deur beweeg, was klaar 'n challenge gewees op sy eie. Om mense om my te gehad het, wat saam met my dit gedoen het,
het ek twee keer amper uit die rijstoel uitgeval. Omdat ons nie oor die sypaadjie kon kom nie. En nou denk ek maar net, as jy alleen is, sou jy dit, ek weet nie, ek sal dit nie recht kry nie. Tensy ek deur 'n kursus gaan, wat my sou toerus om dit te kon doen. Ek het wel ook gesien, party plekke is daar die toegang tot 'n rijstoel, wat ons daar by die munisipale geboue gekry het, daar is 'n toegang tot 'n rijstoel, maar om van die een sypaadjie na die afrit te gaan waar die rijstoel moet loop, daar is 'n boomwortel, en jy kan makkelijk daar omtoe. Ja. Jy weet so, 'n mens, ek noem het net, dat as jy nou iemand met gestremdheid sien, wat in 'n rijstoel beweeg, hoe moeilik dit regtig eintlik is. Ja. Daar was plekke waar ons eintlik moes ver afgaan in die pad, en weer opkom om eintlik oor die straat te gaan. Ja. Dit was net, joh. Ja, persoon met 'n gestremdheid moet klaar sy gestremdheid aanvaar, nee? Ja. En nou moet hy nou nog aanvaar dat sekere plekke nie toeganklik is vir hom nie. Hy kan nie, soos die ander mense, gaan sit in 'n restaurant sonder dat hy, soos pas nou gesê het, by die ander kant moet hy ingaan. Ja, ek het nou net ons terugkom en ek nou die geleentheid gehad het om uit die rijstoel uit op te staan en te sê, okay, ek hoef nou nie meer in die rijstoel te wees nie, het ek een van die take wat ek wou uitvoer, en dit was om net die badkamer toe te gaan. Ek kon dit nie doen nie, met die rijstoel waar ek nou gegaan het vir die toilet nie. Ek kon dit nie doen nie, ek moes het los. So ek het 4 ure geknyp, alhoewel my blaas dan nie vol was nie, maar toe ek hier kom, toe het ek die behoefte om toilet toe te gaan. En ek was vir 1 minuut en 1/2 lang in die toilet, my hande gewas en weer uitgekom, en nou vir 'n oomblik gedink, as ek nou in die rolstoel was, het het my nou 20 minute gevat om daai taak te verrig. En onmiddellik het daar 'n pres op my gekom, want gestremdheid kan enig iets gebeur. Ek kan môre in 'n rolstoel sit. Jo. Sal ek my werk kan doen, wat ek tans doen, in hierdie stoel? Ek sal dit nie kan doen nie, want my werk vereis dat ek beweeg, dat ek op en af hardloop, dat ek dinge doen, en hier is ek nou gebonde aan tyd. Ons kon nie eers al die take afhandel in die tydperk wat hulle gegee het, om te sê ons moet dit afrig nie. So dit is 'n geweldige ding. Ek dink ons denkpatroon, ek het dit ook genoem voor die program, dat ek self, as jy in die straat met jou motorvoertuig ry, sien hier 'n persoon met 'n elektriese stoel, kan hulle nie op die pavement ry nie, want die straat is gemaak vir karre. Maar ek het ook nou vandag uitgevind, dit is eintlik maar makliker om in die straat te ry. Die gevaar is minder met aankomende verkeer, as wat dit is om oor die pavement te val. Want dit was hoeveel kere moes ons stop en iemand kry om ons te help om af en op en oor. Dit is net geweldig. Die sypaadjies het gate in, en ek glo nie, een rijstoel is 4x4 nie. Tamsin, sê gaan vir my, met dit wat Christo nou net vir ons vertel het, die ervarings wat hy nou gehad het, wat sou jy voorstel moet gebeur? Die eerste ding, om het meer toeganklik te maak vir mense met gestremdhede. Kijk, een mens kan het onder sekere besighede se aandag bring, nee? En daar is 'n wet in plek gestel wat voorsiening maak dat perseel toeganklik, rolstoel toeganklik moet wees. So jy kan het onder hulle aandag bring en dan kry hulle tydperk om het toeganklik te maak. Okay. Een van die ervarings, excuse om dit nou te sê, is ons het nou hierdie ding beplan. So ons het met besighede gepraat en gesê ons kom soontoe. En die ontvangs was toe ons nou eintlik half gereël. Maar wat sou gebeur as jy nou hier met kameras opdaag, soos ons nou by die munisipale geboue opgedaag het, en by die restaurant, ek wil het so noem, Spur, hulle was ons goed gesind. Hulle het dadelijk vir ons moeite gedoen om ons daar te kry en te help, dat ons op die plek sit, so dat ons dan in die positie, hulle het self geskrik, want hulle het gedink dat hulle ken my, en het gedink dat iets met my gebeur, en wou my vra, wat gaan aan? Die ervaring, ons het toeriste gesien, wat ons net by voorbij, en hulle het ewe skielik so regop gestaan, stilgestaan en my net so gekyk, soos het ons bygaan, die ervaring van humility, die ouens wonder, wat het met my gebeur, en wie is al die mense saam met my, maar nou denk jy net, as 'n persoon by homself is, hoe gaan hy dit recht? Het jy ervaar dat mense meer vriendelik is met jou, of het jy ervaar dat mense jou meer vermy? Hulle het my meer vermy, dit was en die toeriste was enig al geskrik, half teruggestaan en sê, kom nou net hier voorbij, en al wat jy wil wees is 'n normale persoon. Ek het self, ek noem het nou net terwille van die program, jy voel skaam. Want die mense weet ek kan loop, maar nou ry ek in 'n rijstoel, maar wat van as ek nou môre
in een rijstoel is. Hoe raak mensen jou gewoon? Hoe, joh, dit was een geweldige... Jy het nou by winkel vir ons inkopies gaan doen. Het ons nou lekkerkies daar gekry en ons het selfs 'n sappie gekry wat jy vir ons gekoop het. Vertel ons 'n bietjie, wat was jou uitdaging gewees rondom 'n inkopie winkel? En wat sien jy vorentoe by groter kettingwinkels wat die uitdaging daar is? Ek het op my eie daar ingegaan. Die winkel was toeganklik met 'n rolstoel. Ons kon makkelijk beweeg tussen die rye, maar om die boonste rak te bereik was net moeilik. Ek moes rek om het te kry, en ek het gedink baie van hierdie supermarkte se rakke is veel hoër as dit. So, iemand met gestremde, allemaal is ons nou nie gestremd nie, maar daar moet tenminste personeel wees van die winkel, wat sê, okay, hier kom iemand met 'n rolstoel in, kom ons help hom. Gee iemand dedicated saam met die persoon en sê as jy iets af moet kry, meneer, want om rond te kyk en te vra, ja. Meneer, kan jy gou vir my help? Mevrou, kan jy net gou, hoeveel keer het my papiere geval en jy het my gehelp om dit op te tel? Ja. Jy weet, dis... Ek jou eers een rikkie dop gehou. Dis klein dingetjies, wat jy nie eintlik, jy dink nie eers aan dit nie. Terwyl jy tot dit vanselfspreekend. Sou jy sê dat dit definitief iemand met 'n fisiese gestremdheid se inkopie gewoontes beïnvloed? Waar jy gaan inkopies doen en wat jy gaan koop, want selfs met die wat jy nie 'n mandjie op jou skoot kon dra nie, jy weet, jou goedjies het neergeval. Ek het met lekkers en koeldrank op my skoot moes ry, en toe val het uit. So nie moet ons dit nou optel, ek kon nie die pakkie sweets optel nie. Iemand moes dit vir my doen. Dis klein dingetjies, maar... En as het 'n groot inkopie dag moes gewete, dan was het... Nou moet jy 'n trolley stoot en jouself stoot, of iemand met jou stoot en jy met 'n trolley stoot, dit, het is 'n hele ander wêreld, binne in 'n wêreld wat eintlik nie na jou omsien nie, wat nie bekommerd is oor dit nie. Ek dink mense kyk ook weg, hulle wil nie betrokke raak om te sê, kan ons jou gou help nie, almal is nie vriendelik nie. Ja. Dis, iets wat ek nogal opgemerk het, Christus, toe ons nou klaar die lekkerkies gekoop het, en ons kom uit, en ons het nie op 'n disability parkering gestop nie, maar daar was 'n kar wat onmiddellik langs jou gaan stop het, en ek besef dat dit eintlik die geval is in die alledaagse lewe. Mense gaan stop so naby aan hierdie disability parkerings. Ja. Want jy baie spasie nodig om die rolstoel uit te haal, en dan nou nog weer. Dit was eintlik net daar waar ek my beseer het. Ja. Want toe moet ek nou die motorvoertuig aan my regterkant moet ek nou in gedagte hou, en ek wil nie hom krap of stamp nie, so nou het ek nader aan my kar gekom, ek het my kar daar gekrap en myself seer gemaak, deur net in en uit in 'n kar te klim. En as jy kyk na groot supermarkte, hier in ons eie dorp is daar, as jy nou by die winkelgroep sê nou maar Checkers gaan, hulle parkerings is so nou, as die disability parkering vol is, weet ek nie hoe sal jy uit 'n kar uit klim met 'n rolstoel. Jy sal dit nie reg kry nie. Sê gou vir my, Christo, as jy nou die hele dag moet opsom, wat was jou grootste uitdaging? Elke taak wat jy verrig het, was 'n groot uitdaging. Want dit het jou letterlik minute gevat, waar het iemand sekondes sal vat, het jou minute gevat. Maar wat sou jy sê, wat is jou grootste uitdaging vandag in hierdie 4 ure gewees, en hoe dit jou as mens beïnvloed, en wat sien jy, wat sou gebeur het as jy regtig fisies gestremd was? Wat sou gebeur het? Ek dink dit was die heel eerste taak, en dit was om toilet toe te gaan. Julle was nou saam met my allemaal daar in die toilet, maar ek moes op 'n stadium die deur toemaak en eintlik regtig probeer. Ek wou regtig daar water afslaan en probeer sodat jy kan hoor dat ek het doen sonder om op te staan. Maar ek het gesien is nie moontlik nie. Yeah. Want as ek my gulp moes oopmaak en die doen, sou ek myself nat gemaak het. Ek sou dit nie, alhoewel die rolstoel bo oor die toilet gestaan het, was ek net nie in die vermoë om dit te doen nie. So ek moes dit nou fake, maar ek het toe maar uitgekom en gesê nee, ek het dit net nie reg gekry nie. Nou dink ek net as iemand homself daar nat maak, jy weet, ek glo nie al die plekke het die vermoë om 'n toeganklikheid vir 'n rolstoel met by 'n toilet nie. Maar as jy nou noodgedwonge dit nou by 'n plek moet doen, kon nie van die stoel afklim nie, so kon nie op die toilet kom nie, want ek kon dit nou maar gedoen het soos 'n vrou dit gedoen het, en gesit het, maar ek kon nie my rolstoel daar draai nie.
So ek was, ek sou geval het. Ek sou regtig hartseer gekry het en ek dit was vir my benederend. Mm-hmm. Al was ek by myself. Mm-hmm. Julle was buitekant, julle die deur was toe. Ja. Maar dit was 'n ervaring. Christie, wat nou wel vir my oplettend was, is 'n rystoel is 'n groot ding. Ja. Hy vou op. Dit is soos wanneer jy 'n klein kindjie het, jy weet dit lyk altyd soos jy met vakansie gaan. Ja. So ek neem aan, jy weet, jy het nou hulp gehad en hulle het jou rolstoel heeltyd vir jou afgeslaan, uitgehaal ja. en so aan. Ja. Maar jou boot was vol. Wat ja. sou jy sê met iemand met 'n gestremdheid en nog 'n gesin op ja, en jy gaan vakansie hou? Is onmiddellik jou lewe is in 'n ander formaat. Ja. Ek ry 'n redelike hoe sal ek sê 'n deftige kar. Sy boetspasie agter is groter rig, maar toe die stoel daar anders toe kan ek niks. So ek moet dit nou agter op die sitplek sit wat nou geleentheid gee vir smash and grab. Mm-hmm. Dis sommer net sulke goed wat deur jou kop gaan. Ja. En besef dat jy sal ook nie eens op vakansie kan gaan normaalweg soos jy dit altyd sou gedoen het nie. Tamsin, wat is jou opinie rondom dit? Kyk, soos ons het nou oriëntasie gedoen hè en ons het geleer dat die gestremdheid maak jy die persoon nie. Dis die barriers wat daar is, wat verhoed dat die persoon die taak kan voltooi wat hy veronderstel is om te doen. Soos al die obstacles wat daar nou was in die pad het, pas dit nou verhoed om die take uit te voer. Ja. Maar dit het nie jou as 'n persoon geraak nie. Dit het nou net verhoed dat jy die take kon uitgevoer. Dit het jou nie 'n ander mens gemaak nie. Ja. Dit het jou persoonlikheid verander nie. Dit het nie van jou 'n ryker mens gemaak of 'n armer mens gemaak nie. Maar net die feit dat daar barriers was wat verhoed het, dat jy nie by jou take kon uitgekom het. Ja. Dis wat dit gestremdheid maak. Ek dink as dit ook makliker toeganklik was. Ja, so dan was dit nie 'n probleem gewees nie. Selfs toe ons by die munisipale geboue kom, daar was nie akses voor by die trap waar ons eintlik die inligting wou gaan vra nie. Ons wou net gaan vra oor 'n sekere kwessie en moes ons om die gebou gaan. Daar kon ons nog steeds ook nie gehelp, want die elevator was ons na 'n ander plek toe gestuur. Toe ons by die ander plek kom, toe is die huiser stikkend al vir 'n geruime tyd. En die oplossing wat daar plaasgevind het na 15 minute is dat hulle sal iemand in die kantoor moet gaan haal wat na my storie kom luister en sou teruggaan en kyk of hulle my kan help. Ja. Nou kan jy net vir jouself instel as jy nou in 'n situasie beland dat jou krag is afgesny en jy weet mense beland in moeilikheid, nou is jy gestremd. Nou kan jy gaan verduidelik hoe om dit weer aan te kry nie. So wat gaan jy nou doen? En los dit. Bly maar sonder krag. Ja. Kook nie jou kos nie, gaan nie bad nie. Gaan se klomp goed. Ek is bly jy het nie dit vir my gevra nie. Ja. Sê vir my, Tamsin, hoekom het julle vandag hierdie bewusmakingsveld tog hardloop? Soos ek sê, dis 'n projek wat van Western Cape afkom. Ons moes dit nou al rukkie terug hê. Ons het beplan en Pastor Christo was nou vrywillig geweest om 'n kandidaat te wees. Hy was ewe opgewonde dat hy dacht ek in hy toekom. Hy het nog eers alles deurgelees en toe sê, ja, so verleen jy gaan saam. En sê gou vir my, wat precies doen die Association for Persons with Disabilities? Dit word afgekort APD. Wat doen julle precies? APD is 'n instansie vir persone met gestremdhede. Ons het omtrent so 47 kliënte tussen die ouderdom van 18 en 60 jaar by ons werkswinkel waar ons vir hulle lewensvaardigheid en werkskills aanleer sodat hulle eendag op hulle eie kan gaan. En dan het ons 'n kleuterskool van 0 tot 18 jaar. Dit is ons SSG. Dit is ook kinders met gestremdhede. Ons het opvoeders daar wat na hulle kyk, wat hulle mooi versorg, wat vir hulle liedjies sing, hulle Bybelstories in die oggende en dan word hulle opgevoed, hulle word gevoer ook. So hulle word mooi gekyk deur die dag en dan as mamma vanaand huis toe kom, dan word hulle weer huis toe gevat. So ons is net 'n dagsentrum, so hulle kan net hulle kom net deur die dag van maandag tot vrydag en hulle word vervoer soontoe in die oggende en dan in die middag weer terug. Ok, en het julle plek vir mense, vir die publiek wat wil betrokke raak? Is daar 'n plekkie waar hulle kan betrokke raak of het julle meer soos projekte soos, ek het gehoor julle het 'n casual day, vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Casual day is die 2 September, ons stickers is R20, fondse word gebruik om hulpmiddels vir persone met gestremdhede aan te koop, soos rolstoel of
kerke of enige hulpmiddels wat hulle nodig het. Dis die 2 September, ons thema is I Celebrate South Africa, so dis 'n lekker dag. Ons het dit geken as lentedag, die eerste dag of eerste Vrydag van lente. En trek ons mos nou lekker aan. So ons gaan lekker Suid-Afrikaans aantrek, ons gaan Suid-Afrika verteenwoordig en dan almal kan deelneem aan dit. Ons het dan 'n optog of 'n sameloop vanaf die plate tot by ons werkswinkel die 2 September, die oggend 10:00 begin dit, dan loop ons af in Jamakaistraat en dan om tot by ons werkswinkel in Bongoleto. Daar het ons 'n saal wat ons nou onlangs gebou het, so dit gaan die opening van die saal wees. Ons werkswinkel kliënte het 'n model show wat hulle daar gaan hou. So dit gaan 'n lekker fun dag wees. Is daar 'n website of iewers waar mense of 'n Facebookblad waar mense kan gaan om... Ons het 'n Facebookblad, APD Oudtshoorn. OK, 'n Facebookblad. En waar koop hulle die kaartjies? Die kaartjies kan by ons by die kantoor aangekoop word. OK. Ek het 'n laaste vraag vir jou, Christo. As jy nou in hierdie rolstoel vasgekluister is, ek weet jy het nou met 'n dame hier gedans, hoe sou jy sê beïnvloed dit jou sosiale lewe en jou toeganklikheid om iemand te ontmoet of met iemand betrokke te raak? Hoe sou jy sê as jy dit moet ervaar, want jy het gesê jy's 'n goeie danser. Ja, dit het regtig emosioneel het dit aan my geraak. Ek het onmiddellik gedink ook aan die verhouding wat ek nou tans met my vrou het. As ek nou huis toe moet gaan vandag en ek is in 'n reistoel, wat my lewe sal net, ek weet net nie of ek vir dit sou kan sien nie. En sosiaal. Ja, dit, jy gaan jouself onttrek van dit. Omdat jy nie die blootstelling wil gee aan iemand anderster wat jou dan nou moet oppas of help. Dat jy nou nou sekere... Hele afhankelijkheid wat die mens van het van ander mense. Dis 'n geweldige ding. Jy weet, my huis, ek kyk na my huis en ek dink, daar is ook trappies en goed wat ek moet klim en af en so, hoe gaan ek het regkry? Ons badkamer is maar redelik klein. Jy weet, die huis is net so dat klein. Hoe gaan ek het daar regkry om te stort? Hoe gaan my vrou my kan help? Jy het self gesê, net om jou bloot, ek is nou een redelike sterk persoon, maar net om jouself te wikkel, in die kar, uit die kar, hoe gaan jy dit regkry? Hoe sal my vrou my kan hanteer? Sy sal dit nie kan doen nie. Dit is 'n geweldige ding om net dit te bedink. Ja, dit is nogal vir my opvallend geweest dat jy baie veranderinge gaan moet aanbring aan jou alledaagse taakies en omgewing. So jou kapitale uitleg wat jy gaan moet maak, gaan astronomies wees. So. Maar ek sê vir jou, Christo, verskriklik dankie dat jy vandag hierdie 4 ure in 'n rolstoel spandeer het vir die bewusmakingsveldtog van IPD. En Tamsin, baie dankie dat jy ons deelgemaak het hiervan en voorspoed met julle organisasie. Van IPD se kant af wil ek vir Pastor Christel, nou, baie dankie sê dat hy bereidwillig was om die 4 ure, dit was 4 ure te lank gewees. Ja. Jy 4 ure het regtig baie lank omgegaan. Vir jou baie dankie sê dat jy bereidwillig was om saam met ons die projek aan te pak. En dan Sonja, van ons kant af wil ons vir jou ook baie dankie sê dat jy die hele 4 ure saam met ons deurgemaak het. Groot plesier. Ja, vir my, dit was 'n emosionele reis van 4 ure. En sal dit nie graag weer wil doen nie. Maar het groot respek vir mense met gestremdheid, wat hulle moet deurmaak elke dag, want dis nie vir 4 ure nie, dis vir 24 ure. Ja, dis lewenslank. Ja. Dankie.